Hallo, hoe gaan dit met jou? Raad het gesê, ek moet 'n bietjie stadig gepraat aan die begin, maar nou gaan ons spoed optel. Gaan dit goed met julle? Nee, los die kamera, liefie. Om hierdie week te gesels oor die onderhoud. Ja, ons kom uit die woud uit en ons gaan in die hout in. Nee, dit is heel verkeerd. Want ek is van die punt. Hallo julle, baie welkom by nog 'n dag. Vaartjie. Nee. Vandag gaan ons praat oor blablabla. En klere, vriende, dorpie, kat. Ons moet julle ook 'n liedjie share. Kat. Hallo julle. As jy ook ken, kom dit so by die bus kom met my. Lyk dit goed? Ja. Ek dink ons het 'n wenner. Hallo julle. Ek is weerkrag. Hierso. So wat het die Heilige Gees is in ons? Né? So. Kan mamma gaan? Hallo. Hallo. Hi julle babe. Goeiemôre, baie welkom. Dankie dat jy ingeskakel is op nog 'n fantastiese Sondag. En nou ons vertrou dat hey, bly bietjie stil. Papa julle. Action gewoonlik. Action. Papa julle, lekker bly. So hoorie. Dankie vir die kaaskoek. Ag julle, man, julle is en die lekker bederf. Dankie vir alles. Goeiedag. Welkom by Sitkamer Lof. Dit is 'n absolute voorreg om vanmôre saam met julle tyd te kan spandeer. Hallo? Wat elke boek in wat? Wat se prentjie? Skryf jou stoel nog 'n bietjie op. Dit gaan nie werk nie. Jy nou daar stil bly. Fuck, as hy nie bietjie skief. Oh, so. Happy? Ja. Yeah. God we believe. Yes we can see the wonders are still what you do. I yield for you, come and do.